Goeiedag en hartelijk welkom by ons dinsdag oordenking. Ons is bly jy kuier saam met ons ook en ja, ons is hier so. Ons is al klaar met Paasfees, klaar met lijdingstyd ook en ons het Sondag wat verby is gevier die feit dat Jesus Christus opgestaan het en hy lewe ook en dis wat ons as Ritmia gemeente na gaan kyk ook die volgende paar weke. Nou, hoe lyk jy opstandingslewe en dat Jesus opgestaan het uit die dood uit sodat ek en jy die opstandingslewe kan leef ook nou, dat ons nie meer hoef te leef vir sonde of vir die dood nie, dat ons nou hierdie lewe en lewe in oorvloed ook saam met hom kan beleef ook. Nou, ons kyk nou hierna en het vandag om stil te staan of te begin by is om te besef dat lewe is nie noodwendig 'n belewenis wat ons het of iets wat ons hier op aarde noodwendig kan vasvang nie, maar lewe is in die persoon van Jesus Christus self ook. Ons het Sondag wat verby is het in die diens ook genoem, dit lê alleenlik in 'n verhouding met Jesus Christus ook en hy het 'n klomp keer vir ons kom sê dat hy is die weg, hy is die lewe en ons vind dit alleenlik in hom. 'N paar teksgedeeltes, Johannes 17 vers 1 tot 3 wat sê, Jesus bid vir sy disippels, nadat Jesus het gesê het na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom, verheerlik die Seun, sodat die Seun U kan verheerlik. U het hom immers na volmag oor die hele mensdom gegee, om aan almal wat U hom gegee het, die ewige lewe te gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God en Jesus Christus, wat deur U gestuur is. 'N ander teksgedeelte staan in Johannes 8 vers 12, wat sê op 'n ander keer, het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Nou hierso kom sê Jesus dit so duidelik, dat in en alleenlik binne hom, en met 'n verhouding met hom, om hom te ken, om met hom te gesels, om werklik jou woord te ken, is waar mens ware lewe ontdek. En ek dink soveel keer mense soek lewe op verskillende maniere, mense wil lewendig voel op verskillende maniere, maar al die ander goed wat die wêreld vir ons gee is valse lewe, as mense tot 'n mate kan sê, dis tydelike lewe, maar ware lewe, ewige lewe, lê alleenlik in Jesus Christus, en het lê opgesluit in 'n verhouding met hom, om hom te ken. Jy sien, dis wat Jesus hierso sê, hy sê die ewige lewe is dat hulle U ken, is dat hulle, ja, dat hulle Jesus ken en U ken, dat hulle in verhouding met God staan. So vir my en jou, dalk sit ek en jy en voel dalk dood aan die binnenkant, dalk voel ons die dood oor verskillende goed in ons lewe, maar Jesus kom vandag en hy wil vir my en jou kom sê, maar ware lewe, lê in my. Dit lê in 'n verhouding met my en om my te ken en om saam met my op pad te stap. So, waar is jy besig om saam met Jesus te stap vandag? Waar gaan jy stap met hom vandag? Waar ervaar jy dood? Waar is daar nie lewe in jou nie? En mag jy vandag iewers gaan stil sit en met Jesus gesels, want hy lewe en hy lewe en hy saam met jou vandag en hy wil daai lewe in jou inkom blaas. En al hoe mense dit gaan kry is om te gaan sit by hom, om saam met hom tyd te spandeer en in verhouding met hom te leef. Jesus nooi ons elkeen uit om daai lewe vandag te beleef saam met hom. So mag ons gaan stil raak en mag ons tyd saam met hom spandeer ook. Kom ons bid. Jesus, ek sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het om U te kan ken. Om te weet U lewe en dat ons in 'n verhouding met U lewe en lewe in oorvloed kan beleef. Ek bid vir elke persoon wat hierna luister vandag, dat hulle sal gaan stil sit by U voete en deur daai tyd, Here, dat hulle ware lewe sal ontdek. Ek sê vir U so baie dankie vir die voorreg dat U 'n lewendige ewige God is wat so deel is van ons lewe en wil wees. Ek bid vir elkeen dat hulle vandag nuwe lewe sal ervaar in U en deur U in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het. Mag jy 'n lekker Dinsdag geniet. Tot môre. Mooi bly.